Goeienaand broers en susters. En hartlike welkom ook vir die mense wat op die internet inskakel. Mag van ons eerlijk mense raar vir julle allemaal 'n groot seën wees. Onder lief en leed wil ons vanaand spesifiek dink aan almal wat geraak word deur die COVID-pandemie. Ons weet ons baie van julle wat mense wat naby aan julle is, wat julle al van gehoor het in die siekte het en dalk selfs sterfte geval. So, ons dink aan julle almal met daai opsig. En ons moedig julle ook aan om vir mekaar te bid in hierdie verband en natuurlik vir julle wêreld te bid. Ons het een attestaat vir hierdie week, Karike Boyens het hier toe gekom van Gereformeerde Kerk Potchefstroom. Ons kollektes, onthou die kollektes word gedoen deur middel van SnapScan, so julle by die huis, onthou van SnapScan. Die eerste kollekte, julle sal sien as 2. Die eerste een is vir die sustentasie, GKS sustentasiefondse. Die tweede een is vir barmhartigheidsdiens. So onthou daai QR codes. Vir julle wat hierso sit op julle stoel is die QR codes. Dan is vir die finale week, soos die derde week, word Bernard Maritz ter approbasie aan die gemeente voorgehou as diaken. En volgende week, in die oggenddiens, sal Joel en Luria van der Walt belydenis van geloof aflê. So dit sal ook 'n mooi oggend wees. Reg, en laaste punt wat ons hier so uit is die fondsinsameling. Een van ons fondsinsamelingsprojekte is eerskomende Vrydag, is daar 'n internetkonsert van Joshua na die reën. So 'n kaartjie kos R75. En as jy 'n kaartjie koop, dan kry jy 'n bietjie van die kommissie op die kaartjie. So dit help ons. Maar dit gaan alleen werk as jy die skakel gebruik wat op die Cachet info groep gepubliseer is. Met ander woorde, as jy kaartjie koop deur middel van 'n ander skakel of net op Facebook te gaan of net op die internet te gaan en 'n kaartjie te koop, dan gaan daar nie 'n kommissietjie na ons gemeente te kom nie. So wees seker om die skakel te gebruik wat op die Cachet info groep gepubliseer is. En as jy van ander mense weet wat graag 'n konsert wil bywoon, moedig hulle sommer aan om die link te gebruik. Stuur hulle die link aan op ons groepie. Dan kry ons iets daarvoor. Alright, en dit is alles. Vanaand gaan Piet van die Westhuizen voortgaan. Hy is ons liturg vanaand en ons is reg dankbaar dat hy ons vanaand uithelp, aangesien Dominee Braam nog steeds met verlof is. So, baie sterkte toegewens, die seën van die Here toegewens, mag het regtig 'n mooi aand wees. Dankie. Openbaring 2 vers 7. Almal wat kan hoor, moet luister wat die Gees vir die kerk sê. Goeienaand broers en susters. Dit is werklik 'n voorreg dat ons hier saam mag wees, dat ons mag luister na die woord van die Here, dat ons as gemeenskap van gelowiges ook mag saamkom, selfs in hierdie tyd. Hierdie is 'n moeilike tyd vir almal, veral omdat ons vervreemd raak van mekaar en hier het ons die voorreg om ook as gemeenskap van gelowiges te mag saamkom. En ons begin ons ontmoeting met die Here deur te bely dat uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom kom toe die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ons bid om die seën van die Here. Here, laat genade en vrede van U ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees op ons wees. Amen. Ons sing saam ons vreugde om na die huis van die Here te mag kom, die Here te mag ontmoet, en ons sing Psalm 89, van Psalm 89 sing ons vers 1 en vers 3, waarin ons die Here se grootheid prys, waarin ons die Here loof wie hy is. Ons sing saam Psalm 89 vers 1 en vers 3.
net loof en prys vir die grootheid. Ons kan nie net loof en prys vir wie U is. En ons dankie dat ons die voorreg het, dat ons die geleentheid het om vanaand hier saam te mag kom, te midde van die wêreld wat in chaos is, te midde van 'n pandemie, te midde van lewensgevaar vir sommige van ons. En Vader, ons dank U dat ons ook mag weet dat ook ons lewens is in U hand. U regeer ook oor alles wat gebeur. En ons vra U, wees met ons in hierdie aand. Wees met ons waar ons luister na U woord, dat ons U woord sal hoor, dat U deur die prediking met ons sal praat, en dat dit in ons harte sal ingaan. Ons vra U, wees ook met U woord waar dit oor die wêreld verkondig word, dat dit die gelowiges se harte sal aanraak. En ons vra U, wees in besonder vanaand met ons. Ons bely vir U, ons gedagtes so maklik dwaal, ons so maklik aan ander dinge, wat ons aandag aftrek dink. En ons vra U, lei ons ook daarin, dat ons gedagtes sal fokus op U en op U woord. Wees met ons in dit waarmee ons besig is, in ons studies, in ons werk in U koninkryk, dat ons dit ook sal doen tot eer van U naam. En ons vra U, vergewe ons baie sondes wat ons elke dag teen U doen, om Christus ontwil alleen. Amen. Ons sing saam met die oog op die prediking, Psalm 51, en van Psalm 51 sing ons vers 1 en vers 8, en ons gaan in die prediking lees oor Dawid se sonde en sy bekering, in 1 Samuel 12, 2 Samuel 12. En hierdie Psalm in die Bybel sal julle sien, die Psalm het Dawid geskryf na sy sonde met Batsheba, toe Nathan na hom toe gekom het. En ons gaan in die prediking daarna kyk, en juist daarom sing ons dan ook uit hierdie Psalm. En ons sing oor wat offers aan die Here is, en Dawid se gebed dat die Here hom ook oor hom moet ontferm. Ons sing saam Psalm 51 vers 1 en vers 8. Ons
Ons lees vanaand saam uit 2 Samuel 12. Ek gaan vir ons lees van 2 Samuel 11 vers 27 die laaste sin en dan tot 15 die eerste sin. Maar voor ons saam lees, net kortliks agtergrond oor die gedeelte. Die boeke 1 en 2 Samuel was, toe dit oorspronklik geskryf is, eintlik een boek gewees. En met latere vertalings is dit in 2 boeke verdeel. Maar ons moet ook sien dat, omdat dit een boek was, en die hele vertelling daarvan, oor die hele boek, is daar 'n doelgerigte vertelling. En ons sien dit veral met die vertelling van Saul in 1 Samuel, en die vertelling van Dawid in 2 Samuel. En as ons net kort teruggaan na 1 Samuel, in 1 Samuel 15 en 1 Samuel 13, word Saul se sonde beskryf en dan hoe hy die koningskap verloor en dan aan die einde van 1 Samuel sterf Saul ook. En dan in 2 Samuel word Dawid se koningskap beskryf en aanvanklik gaan dit regtig goed. Dawid is hierdie koning en hy oorwin al sy gevegte en dit gaan goed. En dan beloof die Here ook aan Dawid dat sy troon sal bestaan tot in ewigheid. En dan in 1 Samuel 11, 2 Samuel 11, lees ons van Dawid se sonde. Hy sien vir Batseba, dan vind hy uit wie sy is en dan pleeg hy owerstaan met haar. En dan laat hy haar man vermoor en hy trou met haar. En dit is waar ons dan begin as ons uit 2 Samuel 11 die laaste sin lees. Maar die ding wat Dawid gedoen het, was verkeerd in die oë van die Here. Daarom het die Here Nathan na Dawid gestuur. Toe hy by hom inkom, sê hy vir hom, daar was 2 manne in 'n sekere stad. Die een was ryk en die ander arm. Die ryke het 'n groot menigte kleinvee en beeste gehad, maar die arme het glad niks gehad nie, behalwe een klein ooilammetjie wat hy gekoop het en in die lewe gehou het en wat by hom en saam met sy kinders groot geword het. Dit het van sy stukkie brood geëet en hy het sy beker gedrink en in sy skoot geslaap en dit was vir hom soos 'n dogter. Toe kom daar besoek besoek kom by die ryk man, het hy ontsien om van sy kleinvee of beeste te neem om vir die reisiger wat by hom gekom het iets te berei. Daarom het hy die ooilam van die arme man geneem en dit berei vir die man wat by hom gekom het. En Dawid het baie kwaad geword vir die man en aan Nathan gesê, so waar as die Here leef, die man wat dit gedoen het, moet sterwe. En die ooilam moet hy viervoudig teruggee, omdat hy hierdie ding gedoen het en geen ontferming geken het nie. Toe sê Nathan vir Dawid, U is die man. So sê die Here, die God van Israel, ek het jou as koning gesalf vir Israel, en ek het jou gered uit die hand van Saul, en ek het jou die huis van jou Heer gegee, en die vroue van jou Heer in jou skoot, en ek het die huis van Israel en Juda aan jou gegee, en as dit te min was, sou ek aan jou nog meer sulke dinge daarby wil voeg. Waarom het jy die woord van die Here verag, deur te doen wat verkeerd is in sy oë? Uria die Hetiet het jy met die swaard verslaan, en sy vrou het jy vir jou as vrou geneem, nadat jy hom deur die swaard van die kinders van Ammon vermoor het. En nou sal die swaard vir ewig van jou huis nie wyk nie, omrede jy my verag het, en die vrou van Uria die Hetiet geneem het om jou vrou te wees. So sê die Here, kyk, ek sal uit jou huis oor die onheil oor jou verwek, en jou vroue voor jou neem en aan jou naaste gee, sodat hy by jou vroue sal slaap voor die oog van hierdie son.
Want jy het dit in die geheim gedoen, maar ek sal hierdie dinge doen vir die hele Israel en in die volle sondig. En Dawid sê vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. En Nathan sê vir Dawid, so het die Here dan ook u sonde vergewe. U sal nie sterf nie, maar omdat u die vyande van die Here deur hierdie saak aanleiding gegee het om grootliks te laster, sal die kind wat vir u gebore is, ook sekerlik sterwe. Toe gaan Nathan na sy huis. En broers en susters, ons gaan deur hierdie gedeelte gaan, maar ons gaan in besonder kyk na die betekenis van vers 13, en daarom lees ek dit ook weer vir ons. En Dawid sê vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. En Nathan sê vir Dawid, so het die Here dan ook u sonde vergewe. U sal nie sterf nie. Broer en suster, wat is jou reaksie teenoor sonde? 2 Samuel 11 eindig met die woorde, maar die ding wat Dawid gedoen het, was verkeerd in die oë van die Here. En Dawid se sonde, soos wat ons dit nou gehoor het hy ten minste 4 van die 10 gebooie van die Here gebreek. Ons sien hy het sy naaste se vrou begeer, hy het oorspel met haar gepleeg, hy het vals getuienis afgelê, en uiteindelik het hy moord gepleeg. En al hierdie dinge het nie net skielik gebeur nie, dit het nie in 'n dag plaasgevind nie, dit het 'n tyd gevat om te gebeur. Ons lees aan die einde van hoofstuk 11 dat die kind wat deur die oorspel verwek is, gebore is. En Dawid dan ewe vroom en onskuldig gaan en met Uria se weduwee trou. Maar die Here laat nie vir Dawid toe om rustig en gemaklik te lewe met sy sonde saam nie. En hy laat hom nie toe om te dink dat hy daarmee weggekom het. Die Here druk op sy gewete. In Psalm 32 vers 3 en 4 lees ons hoe Dawid skryf dat toe ek geswyg het my gebeente uitgeteer en my gebrul die hele dag. Want u hand was dag en nag swaar op my. My murg het verander soos deur somergloed. Sela. Dawid gaan gebuk onder die gevoel van skuld wat die Here hom laat ervaar. Hy bely self, die Here se hand was swaar op hom. En dan, in die gedeelte wat ons gelees het, stuur die Here vir Nathan na Dawid. Want, alhoewel Dawid die koning van Israel was hy ten beste maar 'n onderkoning, wat steeds gestaan het onder die Here se opperheerskappy. Die Here was die koning oor Israel en daarom roep hy vir Dawid tot bekering deur sy profeet. En Nathan kom na Dawid en hy vertel vir hom 'n storie. Ons kan dit 'n gelykenis noem, maar toe Nathan daar gekom het hy waarskynlik vir hom 'n storie vertel wat geklink het, dit het baie geklink soos 'n regsaak wat voor hom gebring word uit een van die stede uit van Juda. Dit is 'n eenvoudige verhaal wat Nathan aan Dawid vertel. En hy vertel van 2 mans, en hierdie 2 mans staan in uiterste skerp kontras teen mekaar. Die een is ryk, die ander een is arm. Die ryk man het baie vee, baie beeste en baie klein vee. En die ander een is arm. En die klein bietjie wat hy gehad het, moes hy koop. Die arme man het net een enkele ou skaap lammetjie gehad, terwyl hy baie lief was, wat vir hom kosbaar was, wat vir hom soos 'n dogter was. Nathan beklemtoon hoe lief hierdie man sy ooilammetjie gehad. En dan kom daar 'n reisiger na die ryk man. Maar die ryk man wil nie sy eie diere slag om vir die reisiger te gee nie. En ons kan hierdie ook vertaal met, hy het hom ontferm oor sy diere. Die 83 vertaling sê, hy kon dit nie oor sy hart kry om van sy eie diere te slag vir die reisiger nie. Maar hy gaan en hy steel die arme man sy enigste besitting om vir die reisiger voor te berei. Die onreg en die ongeregtigheid en die verkeerdheid van die saak staan uit.
En Dawid word so kwaad dat hy uitroep dat die man sekerlik moet sterf. So seker as die Here leef. En die ooilam moet viervoudig teruggegee word, omdat die man wat hierdie verskriklike ding gedoen het, geen ontferming geken het. En ons sien, Dawid se oordeel sê, die ryk man het hom ontferm oor sy eie diere, maar hy het geen ontferming geken nie. Maar Dawid vel 'n onregverdige oordeel in sy woede. Hy roep uit dat die man moet sterf. Dit is 'n straf wat nie pas by die man se oortreding nie. Dit pas eerder by Dawid se oortreding. Want in Levitikus 20 vers 10 en Deuteronomium 22 vers 22 is die bevel van die Here baie uitdruklik dat wanneer iemand oorspel pleeg, hy en die vrou doodgemaak moet word. Maar die straf vir diefstal is nie so ernstig nie. En Dawid spreek dit ook in die tweede deel van sy oordeel uit. Hy sê, die ooilam moet viervoudig teruggegee word. En dit is ook in lyn met die bevel van die Here in Eksodus 22 vers 21, waar daar staan, as iemand 'n bees of 'n stuk kleinvee steel en dit slag of verkoop, moet hy 5 beeste vir 'n bees vergoed en 4 stuks kleinvee vir 'n stuk kleinvee. Die rede vir die straf is, want die ryk man het geen ontferming gehad in wat hy gedoen het nie. Hy het homself ontferm oor sy eie diere en sy eie rykdom en niks omgegee vir sy naaste nie. En dan wys Nathan aan Dawid sy eie skynheiligheid en sy skuld met die uitspraak, U is die man. In die Hebreëus is dit net 2 woorde, maar dit is so skerp. Dit bring Dawid dadelik voor die aanklag van sy skuld. As Nathan sê, jy het hierdie man veroordeel, maar jy is hierdie man wat die straf verdien. Dawid staan in die kollig. Die saak van regspraak gaan nie meer oor die ryk en die arme man nie, maar dit gaan oor Dawid en sy sonde. Nathan tree as profeet op en sê die kragtige profetiese woorde, so sê die Here. Wat Nathan sê, kom direk van die Here af. En dan word die sonde van Dawid en sy verskriklikheid aan hom uitgelei. Die Here wys deur Nathan aan Dawid dat hy alles vir hom gedoen het. Hy het hom koning oor Israel gemaak. Hy het hom teen Saul beskerm. Hy het hom al die eer en status en besittings gegee wat Saul gehad het. En hy het hom koning gemaak oor die hele volk. En as dit nie genoeg was nie, sou die Here nog vir hom gee. Die Here was baie goed vir Dawid. En daarom vra hy Dawid, waarom hy die woord van die Here verag het, deur te doen wat verkeerd is in sy oë. Hoekom het hy Uria met die swaard doodgemaak en sy vrou vir hom gevat? En hy dalk nie persoonlik vir Uria doodgemaak nie, maar hy was die oorsaak dat die Ammoniete vir Uria doodgemaak het. En om die woord van die Here te verag, het gevolge. Saul het sy nageslag en sy koningskap verloor, omdat hy die woord van die Here verag het. En Dawid se sonde het die gevolg dat die Here onheil uit sy eie huis oor hom verwek en sy vroue aan sy naaste gee. En dit gebeur ook wanneer Absalom in opstand kom en die troon van sy eie pa probeer steel. En dit gebeur ook om aan ons duidelik te maak dat sonde nooit in die geheim gebeur nie en ook op die einde nooit geheim bly nie. En Dawid, anders as sy voorganger, anders as Saul, is diep onder die besef van sy skuld en hy bely dat hy gesondig het, sonder om homself te probeer verdedig of verantwoord. En dan hoor hy die troostryke woorde, so het die Here dan ook jou sonde vergewe en jy sal nie sterf nie, want hy het verdien om te sterf, maar die Here het hom vergewe.
Maar steeds sou die seun wat gebore is sterf, omdat die saak die vyande van die Here aanleiding gegee het om hom te laster. Want Dawid as gelowige, as gesalfde koning van God, het so boos opgetree. En daarom wys die Here ook dat sonde nie ongestraf, sonde nie sonder gevolge bly nie. En daarom sterf die seun. En soos Dawid uitgeroep het, dat die man 4 maal vergoed moet word, het 4 van sy seuns voortydig gesterf. En alhoewel Dawid se sonde verskriklike gevolge vir Dawid se lewe gehad het, was die vergifnis van die Here die ding wat hy die meeste begeer het. In Psalm 32 vers 2 skryf hy: Welgeluksalig is die mens aan wie die Here die ongeregtigheid nie toereken nie, en in wie sy gees geen bedrog is nie. Eindelik kan hy rus en vreugde en vrede hê by die Here. Broers en susters, Dawid word ten spyte van sy gruwelike sonde nog steeds in die Bybel aan ons voorgehou as 'n man na God se hart. En hoe kan dit wees? 'n Deel van die antwoord lê ook in die hoofstuk wat ons gelees het. Ja, hy het gesondig, maar hy het diep berou gehad en bekeer en sy sonde bely en hy het vergifnis ontvang. En daarom is sy sonde ook uitgewis. Maar sy berou is nie uit homself gewees nie. Die Here het die berou aan hom gegee en hom opgeroep om sy sonde te bely deur die profeet Nathan na hom te stuur. Sodat die grootheid van Dawid as 'n gelowige nie in homself lê nie, maar in die Here. En die vertelling van Dawid se sonde is besonder in die groter vertelling van 1 en 2 Samuel. Dawid as 'n gebroke en berouvolle sondaar staan in kontras met Saul, wat hoogmoedig en trots was tot die einde toe. Maar meer nog, ons sien die Here se grootheid daarin, dat hy aan Dawid beloof het dat sy troon sal vasstaan tot in ewigheid. En dit gebeur ook. Dawid se sonde maak nie die Here se belofte ongeldig nie. Uit Dawid se nageslag word ons Here Jesus Christus gebore, uit die nageslag van Dawid en Batseba. En hy het gesterf en volkome die straf op die sonde wat op elke gelowige moes wees, gedra. Maar ons kan nou vra, wat sien ons uit hierdie vertelling van Dawid se geskiedenis? Ons sien aan die een kant dat sonde groei as ons nie bekeer nie. Eers het Dawid vir Batseba begeer, toe pleeg hy oorspel, toe pleeg hy moord. Stadig, maar seker, word hy deur die sonde gelok en weggesleep, soos wat Jakobus ook vir ons beskryf in hoofstuk 1. So alhoewel ons weet dat gehoorsaamheid aan die Here die heel beste is, en ons daardeur ook nie sonde sal doen nie, wat is ons taak as ons dan wel gesondig het? En die antwoord op hierdie vraag is 'n ander vraag. Wat is jou reaksie teenoor jou sonde? Probeer jy jouself regverdig deur verskonings uit te dink? Probeer jy jou sonde wegsteek? Of gaan jy maar net voort daarin? Of aan die ander kant, het jy ernstige en diep berou oor jou ongehoorsaamheid en sonde? As jy jouself probeer regverdig en jou sonde wegsteek, is jy op 'n baie gevaarlike plek. En dan roep die Here jou tot bekering. Bid dat die Here aan jou opregte berou sal gee, dat jy sal besef dat jou sonde skeiding maak tussen jou en God, en dat jy nie in verhouding met God kan leef as jy hardnekkig in jou sonde voortleef nie. Want een van die ergste dinge wat die Here met 'n gelowige kan doen, is om hulle toe te laat om sonder berou in hulle sonde voort te leef. Maar as jy berou het oor jou sonde,
dank die Here daarvoor. Want hy werk deur die Heilige Gees die berou in jou hart en roep jou dan om in verhouding met hom te leef. Maar berou is net die begin. As jy berou het oor jou sonde, bely jou sonde voor die Here. Want hy is getrou en regverdig om ons sondes, die sondes te vergewe, om ons van alle ongeregtighede te reinig. Soos wat Johannes dit ook skryf in sy eerste brief. Ons kan sonder vrees ons sondes voor die Here bely, omdat Jesus Christus reeds ons sonde betaal het en ons vergewe is. En as ons sonde bely, behoort ons lewens ook so in te rig dat ons wys dat ons belydenis opreg was. Ons behoort ons lewe so in te rig dat ons die sonde laat vaar en streef daarna om in gehoorsaamheid aan God te leef. Ons kan ook sê, jy moet die ou mens afsterf en die nuwe mens opneem, sodat uit ons dankbaarheid teenoor die Here ons wys dat ons met hom versoen is, ten spyte van ons sondes. 'n tweede ding wat vir ons duidelik word uit die geskiedenis van Dawid, is dat sonde nooit 'n totale geheim is nie. Dawid het sy absolute bes probeer om sy sonde weg te steek. Hy was die koning en hy het alles in sy mag gedoen sodat niemand moet weet dat hy gesondig het. En tog het hy misluk. Want bo alles het die Here geweet. Maar ons weet ook nie wie almal anders geweet het nie. Maar mense het geweet. Want Nathan sê aan Dawid, deur jou optrede het die vyande van God aanleiding gekry om hom te laster. En broers en susters, as jy deel is van 'n gemeenskap van gelowiges, is jou sonde nie 'n private saak nie. Jou sonde raak jou medegelowiges. Dit raak die liggaam van Christus en dit doen skade binne die kerk. Dit tas die eer van God in die wêreld aan. En daarom sê Nathan ook aan Dawid, dat wat hy gedoen het, die vyande van God aanleiding gegee het om hom te laster. En die ontdigting van Psalm 51 wys Tertius in sy interpretasie van die Psalm ook so mooi iets van wat kon gesê word deur die vyande van God. In vers 6 staan daar, kyk hoe het hy, kind van God, gesondig. En dit is sulke skerp woorde. Tertius noem dit die wrede aanklag. Dis 'n aanklag teen 'n gelowige as iemand sê, kyk hoe het hierdie gelowige gesondig. En ons hoor hierdie woorde baie keer. Ons hoor, as dit is hoe gelowiges optree, dan wil ek nie een van hulle wees nie. Of, as daardie persoon gee voor om so gelowig en so sterk gelowige te wees, maar kyk wat doen hulle. En so word die eer van God in die wêreld aangetast. En omdat sonde 'n saak is wat die gemeenskap van die gelowiges raak, kan die res van die gelowiges nie net terugstaan en hulle hande in onskuld was nie. Toe Kain nie meer sy broer se wagter was nie, het hy sy moordenaar geword. In Matteus 18 sê die Here dat as iemand 'n medegelowige sien sondig, moet ons na hulle toe gaan en hulle vermaan. En as hulle nie luister nie, moet ons nog gelowiges saamvat, sodat hulle daardeur ook teruggeroep kan word na die waarheid. Jakobus skryf in hoofstuk 5 vers 19 dat die een wat iemand wat van die waarheid afgedwaal het bekeer, 'n siel uit die dood red, en so word 'n menigte sondes bedek. En wanneer die Here berou en bekering gee, dan kan die een wat gesondig het, weer met vreugde in die diens van die Here staan. Psalm 51 vers 15 staan daar, dat die sondaar wat vergewe is, die oortreders van God wil leer, sodat hulle kan bekeer. Broers en susters,
Sonde is 'n ernstige saak. En ons wil dit so graag wegsteek. Ons wil dit so graag vir onsself hou, dat niemand dit kan weet nie. Maar die Here wys ons vandag, dat ons nie ons sonde kan wegsteek nie. In die eerste plek kan ons dit nie vir hom wegsteek nie. En dat ons sonde ook 'n saak is wat die gemeenskap van die gelowiges raak. So ons taak is tweeledig. As ons sonde doen, dan roep die Here ons op tot bekering en opregte belydenis, sodat ons weer vry van die sonde se greep kan leef. En aan die ander kant, as ons 'n medegelowige sien sonde doen, dan word ons opgeroep om hulle te vermaan, om hulle terug te roep na die waarheid. En wanneer hulle bekeer, om hulle te aanvaar en hulle te vergewe, soos ons ook in Christus vergewe is. Uit Dawid se lewe sien ons dat ware berou oor die sonde lei tot belydenis. Die Here het Dawid se sonde aan hom blootgelê en ook aan hom vergifnis gegee. En daarom kom ons weer voor die vraag: wat is jou reaksie teenoor sonde? Wil jy dit wegsteek, of het jy berou daaroor? En die Here roep jou vandag om jou sonde voor hom te bely en in gehoorsaamheid aan hom te leef. Amen. Laat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, ons bely voor U dat ons so baie keer val in sonde, dat ons so baie keer nie volmaak gehoorsaam is aan U wil nie, en dat ons so baie keer, wanneer ons sonde gedoen het, dit net wil wegsteek, dit net vir onsself wil hou, of partykeer dat ons eintlik maar wil voortgaan daarin. En ons bely ons sonde voor U, en ons vra U werk deur U Gees in ons, dat ons ware berou sal hê oor ons sonde. Moet ons nie toelaat om in ons sonde voort te leef, maar gee aan ons berou, roep ons terug na U, sodat ons weer in vreugde saam met U kan leef, sodat ons in vreugde weer ander kan roep om U te ken, U te eer. Vader, ons dankie dat U ook deur U woord met ons praat, dat ons U woord mag hoor, dat U ons daartoe roep om U te eer. En ons vra U wees met ons, dat ons ook in hierdie week sal werk tot eer van U naam, dat ons dit wat ons doen, sal doen soos vir U en nie vir mense nie. Sodat ons nie sal verslap in ons ywer om U te eer en U te gehoorsaam nie. Ons vra al hierdie dinge om Christus ontwil alleen. Amen. Ons sing nou saam Psalm 32 vers 1 en 6. En van Psalm 32 sing ons die 6de vers. Nou, sing 1 en 6. Maar die 6de vers is hierdie uitroep van lof, waar ons gaan sing. Regverdiges, laat hoor die blye tyding. Sing voor die Here 'n lofsang van bevryding. 'n Sang wat juig van skuldvergifnis. Sing wie opreg van hart en wandel is. Ons sing saam Psalm 32 vers 1 en vers 6. This is
Here, seën ons en behoed ons. Laat u aangesig oor ons skyn en wees ons genadig. Verhef u aangesig oor ons en gee aan ons vrede. Amen.